bid ons net so saam. Here, ons kom vandag en sê vir U dankie dat ons so by mekaar kan wees en ons dink aan die wat siek is of by die huise is vandag en ons dink aan die wat deur moeilike omstandighede gaan. Here, ons kom plaas elke persoon in U hand, elkeen wat deur die dood geraak is of deur siekte of 'n kwaal of enigiets is. Ons kom bid net en vra dat U ook net sal kom optel, Here. Dat U ook so net met hulle sal wees en dat elkeen sal kom versterk en sal kom toedek net onder U kosbare bloed vandag. Ons sê vir U dankie dat ons ook net so by mekaar kan kom vandag. En dankie vir elkeen wat hier is, te midde van die koue, te midde van die laaste dag van die vakansie ook, Here. Ons kom sê net vir U dankie vir elke gesin, elke persoon, elkeen wat hier is. Ons vra dat U hulle ook sal sien. In Jesus naam. Amen. Amen. En vandag wil ek met julle gesels oor hierdie volgende tema van hoor jy die geklop. Nou, 'n paar weke terug, so 3 weke terug, my sussie is besig om te studeer vir 'n pastoor en sy stuur vir my haar preek wat sy by hulle kerk moes gepreek het en sê vir my, Daniel, wat dink jy van die boodskap? En ek moet vandag bely, ek het haar boodskap kom steel. Want dit was actually so 'n goeie onderwerp, toe dink ek, joh, maar dis eintlik, slaat sy die hamer op die spyker en ek dink toe, okay, ja, ek gaan 'n bietjie by ons ook kom preek en ek gaan 'n bietjie by ons ook kom deel. En dit was my eintlik net so kosbaar en so baie waardevol gewees. En ons ken eintlik hierdie gedeelte baie goed. As ek vir jou skrifgedeelte hierby moet gaan sit, gaan jy uit die aard vir my uit sê, dis Openbaring hoofstuk 3. En die sleutelvers gaan jy vir my sê is vers 20, wat sê, kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom maaltyd hou en hy met my. Nou as jy eintlik na hierdie gedeelte gaan kyk, dan dink ons altyd in die oog van dis net 'n bekeringsboodskap. Maar eintlik as ons na dit gaan kyk, sal baie meer agter hierdie hoofstuk of agter hierdie gedeelte as net om vir mense te sê die Here staan by die deur en hy klop en hy wil inkom en hy wil met jou verhouding hê. Daar's eintlik gedurig deur wat die Here by jou en my kom klop en dat hy tot jou en my kom roep en by my en jou wil kom wees en sê ek wil deel van jou lewe wees. Maar hoor ons die geklop van die Here? Hoor ek en jy nog die stem van die Here? Of het ons so besig geraak met ons lewe, met ons omstandighede, met die dinge wat ek en jy van dag tot dag doen, dat ons nie meer die geklop van die Here hoor? Jy sien, 'n geklop kan baie keer so wees dat jy baie keer nie eens meer ag gee op daai geklop nie. Baie keer as jy by die huis is, dan hoor jy daar's 'n toeter, maar jy wil nie altyd gaan staan en kyk nie. Of jy hoor daar's iemand wat die klokkie lui, maar dan sal jy sê, "Nee, kom ons kry dit 'n bietjie weg." Dis nie waar nie. Ons sal baie keer staan sê, "Nee, ek moet net bietjie stil wees, ek moet net bietjie afgesonder wees." Ons doen dit nie net by die huis met ons voordeur klokkies nie. Of ons doen dit net by iemand wat by die deur staan en klop nie. Ek onthou baie keer dan sal jy sien, "Oh, nee, hier's 'n boemelaar, hy gaan weer bedel." Nee, ek gaan nie eens uitgaan nie. Ek gaan nie eens daai interkom antwoord. Maar hoeveel keer doen ons daai selfde ding met die Here as hy besig is om te klop in jou lewe en te sê ek moet iets onder jou aandag bring. Daniel, jy moet iets kom regmaak. Daniel, jy moet dalk iets kom verander of as hy met jou kom praat en sê jy moet opstaan en met iemand gaan praat want daai persoon het dalk iets in sy lewe wat nie reg is nie en die Here het dit vir jou openbaar en jy kan nie stil bly nie. Ek sê nie jy moet nou vir almal gaan preek en gaan sê jy gehoor wat jy gedoen het nie. Nee, ek gaan praat nie van 'n kinderstorie wakker maak nie. Ek praat van op te staan na die persoon toe te gaan en vir hom te gaan sê, "Kan ek aan een kant met jou praat? Die Here het vir my kom wys, daar's iets in jou lewe." Dat jy dit kom met hom gee. Wanneer laas het jy daai stem van die Here gehoor met jou praat? Wanneer laas het jy daarop ag gegee? So ek wil jou gou vinnig deur hierdie hoofstuk vat. Ek gaan deur lees en dan gaan ek kom 'n tweede keer na kyk om net vir 'n bietjie uit te kom breek. So kom ons lees hom net gou saam. En skryf aan die engel van die gemeente van die Laodiseense. Dit sê die Amen, die getroue, die waaragtige getuie, die begin van die skepping van God. Ek ken jou werke dat jy koud is en ook nie warm nie. Was jy tog maar koud of warm? Maar nou, omdat jy lou is en nie koud of warm nie, sal ek uit jou mond, jou uit my mond spuug. Want jy sê ek is ryk en het verryk geword en het aan niks gebrek nie en jy weet nie dat dit jy is wat ellendig en beklaanswaardig en arm en blind en naak is nie.
Ek raai jou aan om van my te koop goud wat deur vuur gelouter is, sodat jy kan ryk word, en wit klere dat jy jou kan aantrek en die skande van jou naaktheid nie openbaar word nie, en salf om jou oë, te salf sodat jy kan sien. Almal wat ek liefhet, straf en tugtig ek. Wees dan ywerig en bekeer jou. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom maaltyd hou en hy met my. Aan hom wat oorwin sal ek gee om saam met my te sit op die troon soos ek ook oorwin het en saam met my Vader van op sy troon gaan sit het. Wie oor het, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeentes sê. Nou, as jy na hierdie gedeelte gaan kyk, ek wil juist van gelees het, dat jy net die hele oorsig gaan kyk, en dis 'n gedeelte wat ek al van kinds af altyd in die kerke gehoor het, en ek het nog altyd hierdie deel gesien van die Here wat kom, en hy kom staan by jou deur, en hy klop, en hy sê vir jou, ek wil met jou in 'n verhouding staan, ek wil jy moet my aanneem as my verlosser, ek wil jy moet my innooi, dat ek daar binnen kan woon, en ons ken daai gedeelte, maar ek wil vir jou vandag vir jou iets anders kom uitwys, ek wil vandag iets anders kom beklemtoon, wat ek nog nooit voorheen gehoor het, en nog nooit voorheen eintlik raak gesien het nie, en ek hoop vandag dat dalk vir jou iets besonder sal beteken. Kyk baie mooi wat sê hy. Hy begin deur te sê, ek skryf aan die engel van die gemeente van Laodicense. Met ander woorde, as jy gaan kyk na dit, is dit nie 'n boodskap wat geskryf is vir die nie kerk nie, dit is geskryf vir die kerk van Christus. Dis vir die gemeente van Laodicense geskryf om te sê, ek skryf aan die een wat 'n kind van Jesus Christus is. En dis eintlik dan skrikwekkend, want dan dink ons, my world, dit was nog altyd dan vir die verkeerde doel gelees, nie waar nie. Dit is verseker om te sê, ek staan by die deur en ek klop en ek wil met jou in 'n verhouding staan, verseker, maar daar's baie meer agter dit. Dan kom hy en bevestig en sê, die amen, met ander woorde, hoofletter, soos God wat praat, die getroue en waaragtige getuie, hoofletter, die begin van die skepping van God, met ander woorde, hy van praat van die Alfa en Omega en sê, die groot ek is, kom praat met jou, en hy het 'n boodskap om vir jou te kom gee vandag. Dan kom hy by vers 15, en hy sê, ek ken jou werke, dat jy nie koud is nie, en ook nie warm nie, was jy toch maar koud of warm? En hier maak hy 'n beklemtoning om vir jou my te kom wys dat hy na jou lewe kom kyk en sê kyk na jou lewe. Jy's nie warm vuur aan die vlam met vir die Here nie. Jy's ook nie yskoud nie. Jy's op 'n plek wat jy tussenin is en jy's lou en jy kan nie lou wees nie. En as ek hier na hierdie ding gaan kyk, dan sit 'n uitroep op die kerk van Christus, op die Christenvolk, op die kinders van God om te kan sê jy moet aan die brand gesteek word. Maar die probleem wat ons het is ons het gemaklik geraak op die plek van lou te wees. Ons het gemaklik geraak op die plek om te kan sê, ek hoef nie uit te gaan nie. Dis lekker warm en snoesig om nou die kombers by die huis vandag. Ek hoef nie 'n evangelis te wees nie. Ek hoef nie daai te doen nie. Ek hoef nie 'n insaan iemand anders se lewe te hê nie. Ek hoef nie vir daai te gaan bid nie, want ek is mos lou, gemaklik, gerieflik. Dis lekker. Maar die Here het ons nie geroep om lou te wees nie. Hy het gesê, hy het ons nie gemaak om op 'n plek te wees waar jy nie kan lekker snoesig wees. En hy het gesê, ek het jou geroep sodat jy my hande en my voete en my liggaam moet wees, dat jy 'n verskil moet gemaak in die koninkryk van God. En daar's 'n groot probleem, want baie mense sal sê, ek is 'n kind van God, maar hulle lewe is yskoud. Hy lees nie Bybel nie, hy bid nie, hy spandeer geen tyd in die woord van God nie. En hy's koud, yskoud. Maar omdat jy lou is, en nie koud of warm nie, sal ek jou uit my mond uit spuug. Hy is te mooi. Dink gou mooi aan die prentjie van die Here wat by jou lewe kom staan. Hy het hom klaar in jou hart ingenooi en hy is in jou huis en hy wil met jou gesprek voer, hy wil met jou praat en hy wil deel wees van jou lewe en hy is eintlik soos 'n kind wat sê, pappa, mamma, ek het jou aandag nodig en jy sê, niks nou by jou, my kind, ek moet net gou hierdie ding doen en jy doen die ding en jy kyk daai program en jy lees die ding en jy is hier op die internet en voor jou oë uit vir die dag verby en jy het nog steeds nie geluister wat jou kind vir jou wou gesê het nie. En net so ook is dit geestelik gesproke met die Here. Want ek en jy is koud en ons hoor nie die stem van die Here nie. Hy staan by 'n kas of hy staan by 'n deur en hy sê, ek wil inkom, ek wil hierdie kamer hê, ek wil jou lewe hê, ek wil beheer vat oor hierdie ding. Maar wat doen ons? Ons sê vir die Here, nie nou nie, Here. Ek het nie nou tyd om vir jou hierdie ding te gee nie, Here. Ek kan nie nou na jou kom luister nie, Here. Baie keer is mense
as jy iets op jou hart gevoel het, en baie van jou kan dalk getuig daarvan, as jy gevoel het jy moet met iemand gaan praat het oor 'n ding om hulle lewe dalk reg te gemaak het, as jy na hulle toe kom, dan gee hulle vir jou 'n koue skouer of hulle sal vir jou kwaad kyk gee. En hulle sal vir jou regtig met 'n vuil houding hanteer partykeer. Hoekom? Want hy wil nie hoor hy moet verander nie. En dis presies die gevaar wat ons het. Die Here sê dat as ons, omdat ons koud is, dan spieg hy uit ons sy mond uit en sê eintlik ek werp jou vir my al weg. En sonat ons dit agterkom, het ons dalk op 'n plek gekom wat die Here se geklop al hoe sagter geword het. Sy roep, sy fluister het al hoe sagter en sagter geword. Dat ek en jy leef sonder die teenwoordigheid van God, dat ons kan sê ek hoor hom nie, ek sien hom nie, ek ervaar hom nie, ek kry hom nie in my lewe. Dis 'n bitter slegte plek om te kan wees. Maar die hartseer saak is dat daar al hoe meer en meer kinders van God is wat leef en normaal is om daarin te leef en hulle dink dit is okay. En dit is nie okay nie. Die Here sê vir ons duidelik dat ek en jy moet anders wees. Hier is die groot fout wat ons maak, want jy sê ek is ryk, ek het verryk geword, ek het aan niks gebrek nie, jy weet nie dat jy dit is wat ellendig en beklaanswaardig en arm en blind en naak is nie. En dis presies die grootste probleem van die mensdom vandag. As jy na die meerderheid van die mense kyk, gaan hulle vir jou sê, ek is ryk, ek is wel of ek is okay, ek het kos, ek het klere, ek het alles wat ek nodig het. Ek het niks nodig nie, maar dit wat ek nodig het, Jesus Christus het ek weggeskuif en ek hoor nie die stem en die geroep van sy lewe nie en ek's naak en ek's beklaanswaardig en ek's blind en ek het nodig dat hy my moet aanraak. Maar wat doen ek? Ek loop weg van die geklop van Jesus. Loop weg van die roeping of die roepstem van Jesus. Vers 18, ek raai jou aan om van my te koop goud, wat deur vuur gelouter is, sodat jy kan ryk word, en wit klere, dat jy jou kan aantrek, en die skande van jou naaktheid nie openbaar word nie, en self om jou oë te salf, sodat jy kan sien. Nou hierdie is 'n diep gesprek eintlik wat hier uitkom. Ek raai jou aan om van wie te koop? God, Jesus. Goud wat deur vuur gelouter is. Nou as ek en jy deur 'n louteringsproses moet gaan kyk en sien, dan sê ons goud kan nie net uit die grond uitgehaal word en gesê jy daar's goud en dis gewaarde en soveel en dit is so belangrik en so wat ook al. Jy kan nie. Dit moet deur 'n louteringsproses gaan. Hy moet warm gemaak word, hy moet gesmelt word en dan kom sy waarde en dan kom hy om te kan sê dis goud. Kyk hoe mooi is dit, kyk hoe kosbaar is dit, kyk hoe waardevol is dit. En net so ook kom hy en kom sê vir jou en my dat ek en jy deur die lewe deur 'n louteringsproses moet gaan. 'n Skawingsproses. Iemand wat vir jou kom sê, Daniel, jy's besig met die verkeerde ding. Daniel, sit nie raai foons van deur tyd met jou vrou. Daniel, doen dit. En ek hoef nie eers net Daniel te sê, ek kan ander name seker ook sê. Maar die groot realiteit is ons sal daai stemmetjie stil maak en ons druk daai stem so in die bank in of onder die kussings in en sê nie nou nie, los my. Ek wil. En ons besef nie dat ons besig is om skade te word en ek en jy moet gelouter word. Hoekom? Sodat jy kan ryk word. Nie in geld nie, maar in God. In wit klere dat jy jou kan aantrek en die skande van jou naaktheid nie openbaar word nie en salf om jou oë te salf sodat jy kan sien. Sjoe. As ons nou uit gaan kyk, dan beteken dit, Here, ek moet na u luister. Ek moet deur 'n pynigingsproses gaan. As jy gaan kyk na Psalm 90, dan sê hy vir ons dat die meerderheid van die lewe is moeite en verdriet. In Johannes kom sê hy vir ons dat ek en jy deur trials and tribulation en sorrow moet gaan in die lewe. Wat is dit anders as die louteringsproses wat ek en jy moet deurgaan? En baie keer moet die Here kom en hy moet vir jou en my op 'n plek bring wat ek en jy kan seer gemaak word sodat ons ore kan kry om te kan luister wat hy wil sê. En dan as ons daar deurgekom het, is dit asof ek hier deur 'n reinigingsproses gegaan het, skoon gemaak is. En dan kry ons saaf om ons oë sodat ons God kan sien en kan weet wie en wat God is. En kan ons kan sien wat ons in ons eie lewe ook moet verander. Dis baie keer maklik dat ek en jy na iemand sal gaan kyk en gaan sê, weet jy, ek wil vir daai ene sê, hy moet dit of dit, of daai ene moet so leef, of daai ene moet dit doen. Maar eintlik kom die Here en sê, kyk na jou eie lewe. Waar kom jy? Ek kom.
Ons kyk verder. Almal wat ek liefhet bestraf en digtig ek. Wees dan ywerig en bekeer jou. Hy is te mooi daai woorde. Almal wat wie liefhet? Christus liefhet. Wat doen hy? Bestraf en digtig. Hoekom kry ons baie keer siektes? Hoekom kry ons baie keer pak slaag? Hoekom kry ons baie keer 'n arm wat gebreek is? Of hoekom gaan ons deur pyniging? Hoekom moet ons baie keer deur 'n kar ongeluk gaan en dan deur daai tye wat ons deur moeilike omstandighede gaan, ons uitroep en skree, "Waarom moet dit nou met my gebeur, Here?" Omdat God gesê het, "Ek het geklop en ek het geklop en ek het geklop en jy het nie geluister nie. En ek moet jou bestraf. Ek moet jou ore oopmaak." Die dominee het altyd in Sekunda gesê, lesse kind se speelgoed daar op die grond rond, dan kom mense daar aan om by die pastorie te gekuier en of 'n beradingssessie of wat dit ook al was. En as hulle aankom en lê die speelgoed daar, dan roep die dominee sy twee seentjies daar in, dan sê hy: "Boeties, wie se goed is daai?" En sê hulle: "Nee, is nie myne nie, pappa." En sê: nee, kom, dis een van julle twee se. Wie se is dit?" En sê die een boetie: "Okay, pappa, is myne." En sê: "Dis reg." Ek sê: "Dan nou service." Ons moet baie keer geservis word. Baie keer is dit nodig om 'n pak slaag te kry. En baie keer is dit nodig om 'n harde antwoord te kry. Hoekom? Sodat ek en jy die deur kan oopmaak en kan sê: "Here, ek het U stem gehoor. Ek nooi in, kom hou saam met my maaltyd. Verander my lewe." Het jy al besef dat om 'n etenstafel is waar die dinge gebeur? Dis waar die lekkerste kuier. Voor die bank op die TV, dis lekker, maar dis nie selfde nie. Want jy kyk vir die TV. Jy praat met die TV eintlik en dis dood. Maar as jy om die eetkamer tafel gaan sit en jy begin te eet en jy begin te kuier, dan begin jy inspraak in mekaar se lewe te hê en jy kan vir mekaar diep dinge begin te vra. En jy kan in jou kind se lewe kan jy iets sê: "Weet jy wat, my seun, ek sien jy worstel met hierdie ding, kan ek vir jou help hiermee?" En jy kan 'n inspraak lewe, jy kan 'n verandering maak en dis presies die Here se hartsbegeerte. Hy sê nie net daar vir jou, "Ek wil inkom en ek wil inkom en by jou kom sit nie." Hy sê: "Ek wil by jou kom maaltyd hou. Ek wil 'n inspraak in jou lewe hê." Is dit nie kosbaar? Dan dink ek myself, "Joh Here, ek het nie baie om te gee om te eet of te offer om te eet aan die tafel dalk nie, maar Here, ek het dalk nie die mooiste tafel nie, maar forget it, dit maak nie saak nie. Kom praat met my. Kom praat met my. Ek wil die stem hoor. Aan hom wat oorwin sal ek gee om saam met my te sit op my troon soos ek ook oorwin het en saam met my Vader op sy troon gaan sit het. Wie oor het, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeente sê." Nou dis wat ek alles al by gaan voeg. Hier kom die stukkie wat my sussie geskryf het en ek gaan dit graag met julle deel. Die Here praat met ons. Hy fluister met ons. Hy praat saggies baie keer met ons, want ek en jy nie altyd sy stem kan hoor nie. Hoekom? Want hy wil hê ek en jy moet ingestel wees om die gefluister te kan hoor. Want hy sê, "Daniel, moet jy kan sê ja." As hy sê, "Wat maak jy?" Kan jy dit hoor? Gaan jy dit hoor? Is jy ingestel om daai gefluister te hoor? Is jy ingestel om daai klop te hoor? Partykeer is dit 'n sagte klop, nie harde klop nie. Die Here hoef nie harde kom klop nie. Hy moet net saggies kom klop en sê, "Ek wil 'n inspraak hê. Kom net gou tot ruste. Daniel, stop net gou vir 'n oomblik. Dat ek net gou vinnig vir jou hierdie ding kan sê." Maar wat doen ons? Ons is so besig om te doen wat ons wil doen of hoor, dat ons nie ag gee op die geklop nie. Die Here praat nou al deur omstandighede en ons hoor nie. Jy sien, want hy begin met 'n fluister, hy begin met 'n roep en hy het later 'n harde roep dalk gegee. Maar later moet hy 'n skree gee en vir jou sê, "Ek gaan 'n kar ongeluk oor jou pad laat bring, of ek gaan hierdie ding oor jou pad laat kom, of ek gaan hierdie been van jou moet fisies breek of 'n diagnose oor jou moet spreek." Hoekom? Sodat jy tot 'n stilstand kan kom en kan sê, "Here, help my," want ons het vergeet van God. Jy sien, baie keer is dit asof hy kom en sê, "Jy het 'n reset button nodig," né? As baie keer in jou lewe dat jy baie keer daar gestaan het en gesê, "Ek wens dit ek kan hierdie knoppie slaat en druk," en as ek hom gedruk het, dan kom ons tot 'n doodstilstand en kan ek sê ek kan verander. Of Here, help dat ek net kan stop, dat ek net gou my tyd met my kind kan terugtrek. Jy sien, nou die dag is my oudste seentjie gebore. Guess what? Dis 15 jaar terug. Nou die dag. Binnekort is daai man klaar met die skool. Want sy het die huis uit en dan het jy geen inspraak meer in sy lewe nie. Al jy het nog, maar baie minder as toe in die huis gebly het.
En dis die groot realiteit wat ek hier moet besef. Jy moet baie keer daai reset button slaat en sê, kan ek net daai tyd terugkry? Weer kan ek net daai tyd terugkry. Ek het droog gemaak by die werk. Here, ek het 'n verkeerde besluit geneem. Galasiërs 3 vers 3. Hoe kan julle so dwaas wees? Wil julle dit wat die Gees in julle begin het nou uit eie krag probeer klaarmaak? Jy sien, God het begin werk in ons en ons het vergeet van God. Ons luister nie na sy geklop nie. Ons luister nie na sy fluister en ons luister nie na wat sê kom hier of loop daar of gaan daar nie, dat ons dan op ons eie krag en ons eie vermoë staat maak en dan begin ons skade te maak. Hoekom word mense so maklik vir my kwaad? Want praat ek nie dalk uit my eie krag uit nie en nie uit God se salwing nie. Waar staan jy? Dis soos eenvoudig jy ry en jy ken die pad. Daai dag toe staan die JT hulle daar op die plot wat hulle aangeval is helder oordag 12:30 in die middag en op pad soen toe nou ek ken nie pad ek gaan mos nie 'n GPS aansit nie maar nou ry ek en toe ek weer kyk is ek besig om verby te ry op die afdraai nou moet ek by 'n sirkel so omdraai om terug te gaan en dan dink ek myself hoe maklik gebeur dit dat ek en jy sê ek weet waantoe ek op pad is ek weet wat ek gaan doen ek weet wat met my gaan gebeur en ek weet hoe om te ry en ek sal by die plek uitkom en as jy ry dan kom jy agter maar ek is besig om verkeerd te ry ek is besig om te verdwaal ek is besig in die verkeerde rigting te gaan en jy lyk so verwonderd soos daai vrou waar is ek nou wat maak ek nou waartoe is ek nou op pad en dit is presies dieselfde ek en jy raak so besig met ons lewe dat dit is asof ek en jy sê ek weet hoe om te ry ek weet waartoe ek op pad is maar ons dien eindbestemming totaal misry hoekom want ek hoor nie God se stem nie en ek luister nie na God se stem nie ek fokus nie op God se stem As jy nie luister na die gefluister of die geklop van die Here nie, moet hy iets groots toelaat om jou tot stilstaan te bring. En my suster se jongste seun, Ian Faber, die seentjie is eintlik geweldige inspirasie vir my. Hy het op 'n jong ouderdom met 2 maande, ek dink sal 2 jaar terug, 2 maande suiker vasgehad en toe daai dag op sy verjaarsdag word hy groot gedoop en toe begin hy weer om suiker en goed te gebruik. Maar hy het 'n besonderse diep verhouding met die Here. Hierdie kind is 'n atleet en hy hardloop en hy doen baie goed. En nou kom op 'n stadium in sy lewe dat hy ewe skielik 'n pompie moet begin gebruik want as hy hardloop begin hy hoes en dis nie asma nie. Dis net hy het ewe skielik net hierdie ekstra bietjie suurstof nodig en hulle gee vir hom hierdie pompie en hy hardloop en hy blaas hierdie pompie en hy gebruik hom maar dis asof hy net nie oorwinning kan kry. Soos wat hy hardloop, is dit vir hom baie moeiliker en hy sukkel. En die volgende gebeur daar iets met hom dat hy 'n beentjie binne in sy knie gekraak. En dat hierdie kind vir 2 maande lank glad nie kan hardloop nie en hy gaan na my sussie toe en hy sê vir Sandrine, Sandrine, mamma, hoekom gebeur dit met my? Hoekom kan ek nie meer hardloop nie? Hoekom moet ek in hierdie omstandighede sit en dit is nie lekker nie en ek verstaan nie wat aangaan nie. Sy sê vir hom, gaan praat met Jesus en vra vir hom, Here, waarom moet hierdie ding met my gebeur? Waarom moet ek deur hierdie ding stoei? En hierdie 11-jarige kind gaan stoei en gaan bid en gaan soek die Here om hom te lei, om hom te help, om hom deur hierdie ding te kom dra. Want Spreuke 3 vers 6 tot 8 sê vra na die wil van God in alles wat jy doen, hy sal die regte pad vir jou wys. Moenie jou eie wysheid oorskat nie. Hou eerder die Here voor oë en vermy wat sleg is. Dit sal jou liggaam gesond hou, jou lewe verkoop. En hierdie jong seun toe hy begin regkom sê vir sy ma Mama, ek gaan weer hardloop. Ek gaan weer hardloop en hulle sê vir hom, "Oké, maar asseblief wees versigtig. Onthou jou been, draai jou stut, het jou pompie by jou, wees reg. Maar onthou vir wie hardloop jy? Nie om die skool se naam hoog te hou nie. Nie om jou eie naam trots te maak of vir almal te wys hoe goed jy is nie. Jy hardloop vir Jesus." En die kind sê, "Dis reg. Hardloop vir Jesus." Hierdie dag het hy gehardloop en hy het so goed gedoen. Gewoonlik sê my sussie as hy sou gehardloop het en hy kom verby aan dan sal sy sien hierdie kind kry swaar. Hy sukkel om asem te haal of sy knie pyn en sy sou geweet het hierdie kind sukkel en sy sou net gebid het sê Here gee hom net krag om klaar te maak. Maar sy sê hierdie dag hardloop hy daar verby en is asof hierdie kind geen pyn het nie en hy wen sy eie rekord met 2 minute wat hy vinniger hardloop. Uitstekend wat hy doen. 2 weke later neem hy weer deel aan 'n kompetisie. Hierdie keer is hulle in 'n gejaag weg by die huis en hy vergeet sy stut. Hy vergeet sy pompie. En hierdie kind hardloop voluit. Hoekom?
want hy sê ek hardloop vir Jesus. En wat doen hy? Hy breek sy rekord weer by 2 minute. By 2 minute. Want hy besef vir wie hy dit doen. Hy het die geklop van Jesus gehoor. Die Here het al met hom beginne praat en met hom eintlik in sy lewe al kom sit en gesê: "Ian," en Ian het nie geluister nie. Toe die Here begin groter en harder klop en harder te praat en dit het begin met die bors wat nie meer wou saamwerk nie, want die Here wou vir hom gesê: "Waarvoor hardloop jy? Hoekom doen jy dit, Ian?" En toe moes die Here vir hom op 'n fisiese punt bring om te sê: "Nou stop ek jou sodat jy kan onthou hoekom jy dit doen." En die Here stop hom vir 2 maande. Het jy al gewonder hoekom dinge partykeer in jou lewe gebeur? Het jy al gewonder hoekom die Here partykeer moeilike klippe oor jou pad bring en jy sê: "Here, maar dit het dan so goed gegaan." En kom die Here eintlik en sê: "Nee, my vriend, dit het nie so goed gegaan nie. Ek het al 2 maande terug aan jou deur begin klop. Ek het al maande terug begin roep en gesê: Daniel, luister." En jy het nie geluister nie. Ek moes hierdie groot reset button druk om jou te stop sodat jy kon hoor, sodat jy kon luister. Wat moet die Here in jou lewe vandag kom tot 'n stilstand bring? Wat moet die Here vandag in jou lewe kom doen sodat jy sal hoor wat sy plan en sy doel is met jou lewe? Dis nie altyd 'n lekker paadjie nie, maar jy moet soos goud gelouter word. Jy moet geskaaf word. Jy moet gevorm word. Jy is die pot en bakke. Ek is die klei. Dink jy is lekker om die hele tyd gevorm te word deur die Here? Nee. Spreuke, ekskuus, in dit van 16 vers 20 sê: hy wat na onderrig luister sal voorspoed geniet. Dit gaan goed met elkeen wat op die Here vertrou. Luister mooi na daai woorde. Die een wat op die Here vertrou, dit gaan goed met hom. Dis die grootste geheim wat ek en jy vandag het, is om weer terug te kom na daai plek toe en te kan sê: "Here, ek wil jou innooi. Ek wil vir jou kom sê kom sit by my tafel. Ek wil jou sê kom ons eet. Kom ons kuier. Kom ek luister na die inspraak wat U in my lewe wil gee." Gister sit ek daar in die besig nog met die boodskap en ek besig om 'n paar goedjies deur te stoei nog aan te werk. En ek gaan soek toe 'n lied spesifiek wat sê "Lord speak to me." Nou kom op hierdie lied af van Kerry Job wat hulle geskryf het as 'n groep wat spesifiek gaan oor Here praat met my. En hier vertel hulle net vinnig, so 'n paar minute, 'n storie van hoekom hulle hierdie lied geskryf het. Luister gou. You know, we pray and we ask God, speak to me, I need to hear, tell me what to do. You know, we pray these kinds of prayers. And I'm a culprit of this as well, but being in such a hurry to not really sit and allow space for him to speak. And but I want to cultivate in my life just space for him to always speak, to be aware, to create this environment that I'm always open and speaking no matter where I am. But there are these special moments that where we can sit and just wait. And so that's what we wanted to do on Speak to Me is, I remember even that morning that we were writing it, remember we went around and I just said to Jacob and Amanda and you, you know, let's write down characteristics of what his voice sounds like to us. Like when God speaks to you, what does that sound like? What does that feel like to you? And you wrote like fireworks igniting in my chest. That was one of the lines you put. And Jacob said something about he breaks down my inhibitions. He tears those away. And you know, it just was such a cool way to write it because we were so all just kind of having a conversation about what it really sounds like to us individually for God to speak. And then we went to the scriptures. His voice is likened to the sound of great waters, and he's a still small voice. And you know, that those are two contrasting ideas, like God being a very loud roaring water and then a still small whisper, you know, which means God is gonna always surprise us. He's a jealous God. He's always speaking. Yeah. And always. And you can be sitting outside and the wind blows and you just feel this, the presence of God. You feel, you know, you sense that he's saying something to you. And, you know, I've answered questions before of, you know, what does it really mean to hear God's voice? You have to learn. You have to cultivate hearing his voice. And he says in John 10:27, my sheep hear my voice and I know them and they follow me. And it's a
To know somebody, you have to get to know them. Mm-hmm. And it's a relationship thing, you know. So I'm praying that this song will be one of those kind of songs that people begin to learn to hear his voice, mm-hmm. because you're creating space. There's even like a minute or something of just mm-hmm. space at the end of the song for people to just sit and wait. Mm-hmm. You know, for us to cultivate hearing his voice in a more clear way, and to know that it's his voice. And that just takes relationship. And it takes cultivating it in space. Space. Ek gaan nie hele lied speel nie, hy is omtrent 7 minute lank, maar ek gaan vir net 'n deel van hom speel, dat ek net wil hê jy moet luister hoe sy beskryf, Here, praat met my. Spreek hier, die diensknegt, luister. En dit is so nodig dat ek en jy dit moet doen. Dat ons op die plek moet kom en net vir die Here sê, Here, kom praat net met my. Here, ek het nodig om die stem te hoor. Ons kan so besig wees met lewe, met die werk van die Here selfs, of met mense, dat ons vergeet om te luister na God se stem. En dit gebeur so maklik in elke van ons. Selfs in my lewe as 'n predikant, moet daar tye kom dat ek moet sê, Here, ek het nodig dat u vandag net met my moet kom praat. Heer, ek het nodig dat u vandag net in my lewe inspraak moet hê, want ek is so besig dat ek nie tyd maak om te luister wat u wil sê. Ek dink ek's reg, ek dink ek doen goed, ek dink ek's op die regte pad. Maar is ek op die regte pad? Is ek waar ek moet wees? Luister ek nog na die stem van Jesus? So as ons vandag na hierdie nagmaal toe gaan beweeg, en wil ek weer in die eerste plek vir jou sê, jy hoef nie 'n lidmaat te wees van die kerk Nasarena om 'n lidmaat om nagmaal te kan gebruik nie, maar jy moet 'n verhouding hê met Jesus Christus en dat elkeen vrylik van die nagmaal kan gebruik. En vandag
weet ons, as ons die brood eet, ons weet van sy liggaam wat vir ons die prys betaal het. Ons weet van die bloed wat gevloei het. Ons weet van die seer wat hy deurgegaan het en die oorwinning wat hy aan die kruis gehaal het. Maar vandag wil ek vir jou vra, wil jy nie na hom toe kom en sê, Here, praat met my en wys my wat ek in my lewe moet doen. Praat met my en kom lei my waar jy wil hê ek moet gaan. Waar ek moet wees, wat ek moet doen, wat ek moet bereik vir jou. Praat met my. Speak to me, speak to me. Dis my hartsbegeerte vir hierdie nagmaal. Ek gaan vir ons bid en vir die Here dankie sê vir sy brood wat gebreek het. Dankie sê vir die liggaam, dankie sê vir die bloed wat gevloei het. En dan gaan ek vir julle, dan gaan 'n lied speel. Terwyl daai lied speel, is julle rustig welkom om vir julle nagmaal te kom kry. Dan gaan ons saam gebruik. Maar in hierdie tyd, praat met die Here en sê vir hom, Here, speak to me, I'm listening. Spreek hier, u diensknegt. Luister, kom ons bid. Here, vandag sê ons vir u dankie vir u brood, vir u liggaam. Dankie dat ons simbolies van u liggaam kan kom eet vandag. En kan weet, Here, dat u het u liggaam vir ons kom gee om te kom sterf aan daai kruis en ons skoon te kom was. Dankie vir daai bloed wat gevloei het om ons skoon te was, witter as sneeu, dat ons u kind kan wees. Here, ek kom bid en vra dat u ons elkeen sal kom seën, sal kom versterk en sal kom toedek net onder u kosbare bloed vandag. Ek kom bid en vra Here dat u ons harte sal stil maak, dat ons ook in hierdie volgende tydjie net kan hoor wat u vir ons wil kom sê. En dat ons kan sê, speak to me Lord, I'm listening. Spreek hier, u diensknegt, luister. Kom seën hierdie nag in Jesus naam. Amen. Soos hierdie lied gaan speel, is julle meer as welkom om vir julle nagmaal daar agter te kry. Thank you.
brood geneem het, het hy gesê, het hy het gebreek en gesê, neem eet, tot sy gedagte. Net so die beker na die maaltyd het hy geneem en gesê neem drink tot sy gedagtes. Here, dankie dat ons vandag ek jou die lied het ook gespeel, I surrender all, of every thought, of every deed, of everything in me, I want to serve you. Heer, ek denk, dis ons hartsbegeerte vandag, om net hier te kan staan, kan sê, Heer, ek wil alles vir u kom gee. Ek wil altyd u stem kan hoor. Help dat ons so gefokus sal wees op u, dat ons ons dinge en ons denke en ons emosies en alles een kant sal skryf en kan sê, Heer, ek wil nie luister na my eie dinge. Ek wil luister na u geroep, u geklop, u gefluister. Of dit nou 'n harde waterstorm is wat inkom, wat dit ook al is. Help dat ek dit sal hoor en sal aggee, en sal werk maak daarvan. Ek bid en vraag dat u ook so met elkeen van ons sal wees, dat u ons sal behoed en bewaar in hierdie week, en dat u ons sal lei, en dat u ons sal omvou met u kosbare moed, en met u kosbare liefde, en dat ons elkeen met u teen volle en volheid sal doen, met alles wat in ons is. In Jesus' naam. Amen.